Naar de voorspelers. Dat is Grobler. Kom ons hoor wat die skouwverlegter. Ruud Grobler uit. En daar met 2 mannen op zijn rug oor die doelin gaan. Kijk naar daar. Draai die bal in contact. Hij rolt zijn mouwen op. En Middelburg hoor is terug in die wedstrijd. Hij heeft plat getrek. Grobler, hij stoot 1 man af daar, dan wen hij 3 meter veld. Ik wil die bal binnen, hij maakt ze. Abby vlak voor Grobler. Grobler voorbij 1, 2. Hij wint voor 10 meter, dan wordt hij plat getrek aan. Ja, hij is nog op zijn voeten. Nu is hij plat getrek. Abby. Abby, vlakbal naar die hakker Grobler. Hij stoot 1 man af en nou weer die bal levendig. Hier naar Jordaan. Maar Evelien wat bietjie bal besit hou. As dit Grobler aan met 'n Border put down nicely in the 22-meter line. Anders. Mooi André! Die skeieregter sê speel aan, hy maak sy fout goed reg. Maar hierdie keer is dit met die boele wat oor is goed skoon gemaak daar.
Wanneer? Hulle gaan na die middelbal toe. Grobler vind vir Buthelezi. Hier gaan hy, groen rommel beweging. Gadima wat hard werk met sy voorspelers. Dis in die hande van Grobler. Hy breek weg. Will the Pumas get over? Yes, they do. A fantastic move there, ending up with Anders Grobler. He goes over for the 5-pointer. Great set of play there by the Pumas. Die middel Matabula, agter Kinsani Buthelezi. Roo Grobler gooi, agter na Kinsani Buthelezi. Gooi Roo Grobler. Hier kom die groen masjien. Skynsregter wat sy arm uit het, vir daar van die kant af ingekom. Maar dis die groen masjien wat oor die lyn is. Met reëlmaat vir Matabula. Hierdie keer aan die The number 22 for the Pumas, Ngwenya Akumzi, is going to look to feed in the ball.